Mense gaan my dalk make-up shame na hierdie, maar nou ja, dit vat baie om mooi te lyk. So ek is nie 'n baie groot fan van make-up nie. Ek hou nie daarvan om vreeslik baie make-up te dra nie. Maar ek sal julle in elke laai een van my gunsteling items wys. Eerstens hou ek my naels skoon deur die Tammy Taylor Beauty Gripper. En ek sit my grimering met hierdie sponsietjie aan. Maar my gunsteling item in hierdie laai is die kabuki borseltjie. So die kabuki borseltjie is 'n baie digte borseltjie wat contouring inblend, of hy is baie lekker sag onder die oog vir 'n highlight, vir 'n shimmertjie en op 'n shimmertjie daar. Wat ek gebruik vir onderlaag is my gunsteling Estee Lauder. Die kleur wat ek gebruik is buff. Iets waarvan ek baie het is al die kleure onderlaag wat beskikbaar is in Kryolan. So ek gebruik al Kryolan vir seker meer as 15 jaar. Okay, en hierdie laai het ek nog baie Kryolan onderlaag. Wat ek hou van Kryolan is die feit dat hulle verskillende consistencies het vir verskillende tipe velle. Byvoorbeeld die Dermacolor is 'n baie dikker consistency. Dit is die potjies. En ek het hulle in verskillende kleure. So obviously in die winter is 'n mens 'n bietjie ligter en in die somer is 'n mens baie donkerder. So hier is my myn kleure en dan meng ek dit soos wat my kleur verander. Partykeer as ek spray tan op het, sal ek my kleur adjust na my kleur toe wat my nek dan is van die spray tan. Maar hierdie Dermacolor camouflage cream is 'n dikker consistency, veral vir in die somer wanneer ek 'n olierige of 'n bietjie meer moisture op my gesig het soos 'n sonblok. Help dit om nie te veel olie op die vel te los nie. En dan in die winter is my vel verskriklik droog, dan gebruik ek die Supracolor. Nou hy is meer 'n creamy based ene en in die winter dra mens nie sonblok nie. So hy het 'n baie creamy consistency wat dan baie goed smeer op jou vel as jy nie 'n sonblok dra nie. Dan tweedens, as ek klaar is daarmee, poeier ek my gesig met wat ook al ek my hande op kan kry. Partykeer is dit 'n bietjie La Prairie en partykeer is dit 'n bietjie Huda Beauty. Dan sit ek highlighter aan en ek ondersteun ook local brands. En hier is 'n TV Paint Stick. So met hom het jy geen kwassies nodig nie, jy smeer hom net so aan. En hy's lekker vir travel ook. Ek hou baie van 'n pink wangetjie. So ek het baie opsies om op my wange te sit as dit kom by pink wangetjies. Waar sal ek begin? Ah, Dior. Daarna hou ek daarvan om my gesig sun-kissed te laat lyk deur 'n bronzertjie of 'n bruiner poeiertjie wat een kleur donkerder is as my vel. My blou en groen mascaras. Dis L'Oreal sinne en ek het hulle baie lank terug gekoop. Ek kry dit glad nie meer nie. Maar weet jy hoe amazing lyk die groen mascara saam met 'n groen outfit? So saam met dit het ek groen liners ook, groen eyeliners. So daar is die groen eyeliners. En dan het ek ook blou eyeliners wat saam met die blou. Natuurlik veg ek elke oggend met my brows en hierdie is die grimering wat my die meeste help. Want hierdie lyk nie altyd dieselfde nie. Die eyeliners range van Essence af na Michelle Ori na Golden Rose toe en die mascaras is L'Oreal en hierdie enetjie, die groene is ook 'n Golden Rose. So ek is glad nie gepla oor brands nie, solank die kleur reg is en die produk hou. Okay, moenie lag nie. Julle gaan lag. Ek weet julle gaan lag. Ek dra lashes semi-permanent en ek moet hulle shampoo elke dag en hulle blow wyf en uitkam en blaas met my klein borseltjie. Dan lyk hulle lekker puffy. Dan hierdie is 'n paar eyeshadows. Omdat ek 'n minimalism make-up persoon is, dra ek nie verskriklik baie eyeshadows nie. Hier is maar net die basiese kleure. Vir my ooggrimering het ek 'n paar opsies. Dit hang af in watse bui is ek. Ek is meeste van die tyd in Huda Beauty se Naughty Bay. Maar op die oomblik is my gunsteling kleur om te dra daai oranje. En ek dink dit is hoogtyd laat pink eyeshadow ook terugkom, want ek dink dit lyk amazing. Ek hou baie van Flower Power as 'n begin en dan werk ek my pad so deur. Partykeer is ek op 'n nude bladsy, partykeer is ek op 'n maroon bladsy. En natuurlik het ek baie opsies. Hierdie kant is dan my lipsticks en my lipglosses. Een van my baie groot favorites is hierdie Charlotte Tilbury Pillow Talk kleur wat baie groot trend op Instagram en op social media. So ek dink die naam het baie te doen met die kleur en die produk is amazing. So Charlotte Tilbury se Pillow Talk baby. It's trending. En dan laaste, omdat my lippe die kleur is van my vel, kort ek altyd 'n bietjie lip linertjie en 'n kleurtjie. Dis ook tyd vir my om my lippe weer in te kleur, so ek wys vir jou hoe word dit gedoen. Nudes. Nudes is nou maar die inding. Baie nuderige kleure. Hier is alles Golden Rose se lip liners. Ek gebruik nie noodwendig lipstifie nie. Ek het so 'n mengel mousse wat ek maak wat eintlik liquid foundation is. En dan is daar 'n pink wat ek opsit. En dan daarna sit ek 'n gloss. En voilà. Dan natuurlik ook baie plain Maybelline en Revolution lip glosses. Dis die kleur wat ek nou op het. Ook sit ek baie keer hierdie brow benefit aan om net die brows bietjie in plek te hou. Veral as jy weet jy gaan klere aanpas en dan gaan jou brows oral sit waar hulle nie moet sit nie. Not so nice. And that's it. Ek is nie 'n groot make-up fan nie. Ek dra nie baie make-up nie en hier is maar hoe groot my make-up collection is. En dis dit. Al daai moeite in een dag.